bak ons vandag hê, ouma? Ons gaan niks bak nie. Ek gaan doppies vol karamel druk. Ek wil ook help doppies druk, ouma. Goed, gaan druk jy so lank 'n paar doppies, dan kan ek vir die mense wys hoe om dit te doen. My karamel het ek gister gekook en dis nou die verkeerde blikkie gewees. Dis nou een van hierdie trekblikkies, so hy het daai kant oopgesny, maar ons kry hom nie die ander kant oopgesny nie. So ek gaan dit maar uitskep met 'n lepel. Die wat my vorige karamel video gesien het, sal weet dat ek dit met die onderkant van die proppie deurdruk. Dan druk jy die hele blikkie met een slag skoon. So vandag gaan ek dit maar met 'n spaan uithaal. Ek het 'n groot punt hier in, want ek wil net 'n enkel blommetjie in hom druk en ek gebruik 'n lapsak. Die plastiek sakkies is geneig om te bars omdat die karamel hard is. Om mooi doppies te vorm, moet jy so min as moontlik aan die karamel karring. Ek drink hom op teen die doppie onder en dan lig ek hom net stadig op. Hierdie karamel is nou die laaste karamel wat in die blikkie was, wat ons bymekaar gekrap het. Daai twee maak nie meer 'n patroontjie nie. Dit het nou pap geword. Hoe vorder jy, Trixie? Ek is nie Trixie nie, ouma. Voor die kameras is ek Carrot the Parrot. Goed dan, Parrot the Carrot. Nie Parrot the Carrot nie, ouma. Andersom, Carrot the Parrot. Kyk hoe mooi het ek die doppies gedruk, ouma. Ag, dis te pragtig. Dis nie presies wat ek in gedagte gehad het nie. Gaan jy aan? Ek wys gou vir die mense die res. Ek gaan net van hierdie vermicelli so vingerpunt op elkeen gooi. Ek gaan nou die goed voorsit vir 'n partytjie môre wat ek gaan bywoon. Dit wat oorbly gaan ek in die vrieskas sit en ons gebruik dit so uit die vrieskas uit omdat die karamel so soet is, vries dit nie regtig nie. Dis enige tyd reg om dit net uit te haal en voor te sit vir mense. Jy kan natuurlik klaar karamel koop in die winkel. Hulle moet jy glad nie karring nie, want hulle word baie sag as jy aan hulle werk. Of jy kan my video kyk oor hoe ek karamel kook en my eie karamel maak. Die karamel wat ons self kook, het 'n baie ryker smaak. Baie meer karamelleriger as die wat jy koop in die winkel. Jy kan natuurlik iets soos kersies of net 'n mens kry sulke knoppietjies wat net soos 'n kralietjie lyk, kan jy hier opsit. Ek is baie lief vir ouma. Ek is baie lief vir jou, Trixie. O, ekskuus, Carrot the Parrot.